hoofdstuk 6. En ons het maar reeds gekom deur die dinge wat jy gesien het, wat Openbaring 1 was, die dinge wat is, Openbaring 2 en 3, en dan toe hy vir hom gesê het, en die dinge wat hierna sal gebeur, en toe het ons die gesig in die hemel gesien, Openbaring 4 en Openbaring 5, die afgelope weke. En nou kom ons by Openbaring hoofstuk 6. En jy moet saam met my lees, as jy die Bybel hier by jou het. En ek het gesien, toe die lam een van die seels oopmaak. En ek het een van die vier lewende wesens hoor sê, soos die geluid van 'n donderslag, kom kyk. Stop nou net daar, en gaan kyk jy na hoofstuk 4 vers 1. Na hierdie ding het ek gesien, dit is nou, want die sleutel in Openbaring 1 vers 19 was mos nou juis, dat daar is die dinge wat hy gesien het, die dinge wat is, die kerkera, en wat hierna gaan gebeur. En kyk wat word gesê in vers 1. Na hierdie dinge het ek gesien, kyk 'n geopende deur in die hemel, en die eerste stem wat ek soos 'n basuin met my hoor spreek het, het gesê, kom op hierheen, en ek sal jou toon wat na die dinge moet gebeur. Onthou, hy sê, na hierdie dinge het ek gesien, kyk, 'n geopende deur in die hemel. Toe het hy mos in die hemel opgegaan, Johannes, en in hoofstuk 4 en 5, toe sien ons hierdie gesigte, word vir ons beskryf wat hy gesien het. En nou in hoofstuk 6, in hoofstuk 5 het ons gesien waar die leeu wie die lam is, die een wat waardig is, hoe hy gekom het en hy is die een wat waardig is om die boek te neem met die hand, die boekrol met die sewe seels uit die hand van hom wat op die troon sit. En die oomblik toe dit gebeur, lees ons, en ek het gesien toe die lam een van die seels oopmaak. Dis hoofstuk 6 vers 1. En ek het een van die vier lewende wesens hoor sê, soos die geluid van 'n donderslag, kom kyk. So hier baie duidelik het ons 'n situasie van dit wat nou gaan gebeur, want die groot verdrukking gaan nou aanbreek, want met die oopmaak van die eerste vier seels sien ons die vier perde. En wat ek graag nou met jou oor wil praat, is God se profetiese tydskedule. Kan ons baie duidelik sien, dat hier is nou iets wat gebeur. En wat ons hier sien wat gebeur is, waar ons vanaand in die groot verdrukking gaan inbeweeg, moet ek eers 'n paar dinge vir jou aanstip om vir jou te wys. En die eerste is, as ons praat oor God se tydskedule, as ons praat oor God se horlosie, en ek vra nou vir jou, wat is die heel eerste ding wat nou moet gebeur? Wat gaan jy sê? Wel, ek lees in Romeine 11 vers 25, Paulus sê, ek wil nie, broeders, dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie, sodat julle nie eie wys mag wees nie, dat die verharding ten dele oor Israel gekom het, totdat die volheid van die heidene ingegaan het. So die heel eerste ding wat ek en jy nou voorwag, in die ganse wêreld om te gebeur, is die wegraping. En onthou, die wegraping kan nie plaasvind voordat die volheid van die heidene ingegaan het. So ons weet presies wanneer die wegraping gaan plaasvind. Die wegraping gaan plaasvind wanneer die volheid van die heidene ingegaan het. En so in ander woorde, God het 'n vol getal mense uit die heidendom wat gered moet word. En elke dag wat mense gered word, is daai getal besig om voller en voller te word. En die oomblik wanneer daai vol getal bereik is, net soos wat ons gesien het verlede week in Openbaring hoofstuk 5, dat van die engele die duisende van 10 duisende, die duisende van duisende, die 10 duisende van duisende is 'n vol afgeronde getal engele, het God ook vir die bruid van sy seun, Jesus Christus, 'n afgeronde getal. Die oomblik wanneer daai getal vol is, dan gaan die wegraping plaasvind. Hier is die ding, ons weet nie wanneer die getal gaan vol wees nie. So ons weet nie van die dag, die week, die maand of die jaar wanneer dit gaan gebeur. Maar weet ons, God is dus besig om uit die heidendom vir 'n volk aan te neem, soos wat ons sien ook in Handelinge 15 vers 14, waar ons lees dat Jakobus sê, Simeon het vertel hoe God in die begin uitgesien het om 'n volk uit die heidene
vir sy naam aan te neem. Nie net uit Israel nie, maar uit die heidene. En ons weet dat die kerk van Jesus Christus bestaan uit Jood en nie Jood, uit die heidendom. So elke siel wat tot bekering kom in die kerk era, maak die getal vol. En so die heel eerste ding wat nou moet gebeur in Godse profetiese oorlosie, is die heidendom, die redding van mense uit die heidendom en ook uit die volk Israel. Want die Bybel sê vir ons in Romeine 1, eerste vir die Jood en tweede vir die Griek. So die tweede ding wat moet gebeur is, wanneer die wegraping, want dis wanneer die wegraping gaan plaasvind, sien ons in 1 Tessalonisense hoofstuk 4, dat by die basuin wat sal blaas, want ons sal die Here van die, self van die hemel neerdaal, met die geroep, met die stem van een aartsengel, met die geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerst opstaan, daarna sal ons wat in die lewe oorblij, saam met hulle in wolke, weggevoer word die Here tegemoet in die lig. So vriende, dis die heel eerste ding op Godse skedule. Nou, hoe weet ons, dat die skedule van God, dat die profetiese horlosie het so aangestap, dat ons nou by 11 uur is, dat ons een enkele slaaf weg is, van wanneer hy moment gaan aanbreek. Wel, dis juist wat ons moest nou gaan kyk in die volgende weke, omdat die wereld gaan moest nou vir ons wys, want die Bybel geef ons baie dinge, wat ter voorbereiding moet plaasvind vir die groot verdrukking, om te kan plaasvind. En ons weet mos, dat die wegraping, het ons moest nou gesien, 3 weke gelede, toe ons na die studie gedoen, Openbaring 4 vers 1, dat die wegraping vind plaas in die begin van die 7 jaar. So ek en jy het wel, as jy het so wil stel, ons het een barometer, wat vir ons kan wys hoe die kook gestyg het. En hoe ons het kan sien is, die Bybel geef ons al die tekens, en die tekens wat moet oploop, wat vir ons moet wys wat die moment is, wanneer dit gaan aanbreek, die tekens, kan ons mos nou lees in die Bybel, want die Bybel praat van, die volk Israel moet terugwees in eie land. En dit het mos nou gebeur, in 1948, hulle is terug in eie land. Daar is, en ek het nou net in een nieuwe studie gaan kyk die afgelopen week, daar is so 6,3 miljoen jode in hierdie jaar van ons, in 2019, is daar op die oomblik so 6,3 miljoen jode in die land Israel. Maar jy moet een gedagte hou, daar is maar net 30.000 messiaanse jode, wat Jesus bely as salig maak. Jy praat van 6 miljoen 300.000 jode in Israel, en net 30.000 bely Jesus. So, en dit is precies wat die Bybel gesê het, wanneer hulle terugbring in hulle land, is hulle in 'n onbekeerde staat. So, dit is ook vir ons bevestig. En dan lees ons Jesus in Matteus 24 vers 21 praat van, want dan sal daar 'n groot verdrukking wees, soos al van die begin van die wêreld af nie gewees het, en ook nooit sal wees nie. Maar die teksperikoop van Matteus 24, waar binnen hierdie woorde geskrywe staan, die 14de vers, verduidelik vir ons, maar hierdie evangelie sal in die hele wêreld verkondig word, tot 'n getuienis van al die nasies, en dan sal die einde kom. So die vraag is, het ons wêreld evangelisasie bereik? En die antwoord is ja, as het kom by al die nasies, maar as het kom by tale, etnische groepe, daar is nog etlike wat nog nie bereik is nie. As het kom by volkere, en ons praat van die nasies van die wêreld, ons is reeds daar. As ons praat van elke etnische groep, ons is haas op die voorhand om ook dit te bereik. Ons is nog nie heeltemal daar, maar ons is op die voorhand van dit. Nou besef ons, dat die Bybel vir ons leer, in die volgende vers, vers 15 van Matteus 24, waar hy sê, en wanneer julle die gruwel van die verwoesting, waarvan gesprek is die profeet Daniël sien staan in die heiligdom, praat die Here Jesus van die Antichrist, dat hy wat lees oplet. En dan doen hy 'n baie interessante ding, dan praat hy van die Sabbat, van dit te doen met die Jood. Hy praat van Juda, dat dit te doen met die volk Israel, met die suidelike koninkryk. En hy praat van in die heiligdom, waar die tempel is. En die Jode dreig op hierdie oomblik om die tempel te bou. So ek en jy weet, ons is ook op die voorhand van die bou van die tempel. So wanneer ons na hierdie tekens gaan kyk, dan kan ek en jy sê, dat die profetiese horlosie het so ver aanbeweeg. Onthou, wanneer ons kom by Openbaring 13, gaan ons ook sien, daar is 'n kontantlose stelsel in die wêreld. Wel, daar is haas iemand vandag, wat in die moderne wêreld leef, wat nie 'n kredietkaart het nie. Ek bedoel,
ons is reeds in een contantloze stelsel. En daar is landen, en ik heb zo pas met Pieter Thomas gepraat, met de Duitser, en hij heeft voor mij gezegd dat de plekken in Zweden en in die noorden van Europa, waar hulle nou heeltemal bezig om weg te doen met geld. Waar hulle absoluut jou forceer, waar jy net een kaart kan gebruiken en natuurlijk je voorloper is, wel mensen steel en kloon jou kaart, so kom ons dit op je rechterhand, en kom ons dit op jou voorhoofd, en dan kan je al je transacties doen met al je inlichting op. En so ons is ook in die wereld op die voorhand van die gebied. So as ons praat van Godse profetiese horlosie wat aangestap het, absoluut. So wat ek daardoor vir jou probeer sê is, die wereld is gereed om enige oomblik die antichrist te ontvang. En die verskyning van die antichrist sal beteken dat die wegraping het plaasgevind. En so as ek en jy nou na hierdie dinge gaan kyk, dan besef ons, in ons wereld vandag is ons baie nabij aan die punt waar die volheid van die heidene het ingegaan. En elke dag wat mense gered word en tot bekering kom, as ons het ons taak wil volbring, want die Bijbel sê, gaan die hele wereld in verkondig evangelie in die ganse mensdom. Matteus 28 vers 19 sê vir ons, gaan maak disciples van al die nasies. So, ons werk is om die evangelie te blijven verkondig. Ons roeping, ons taak, ons hoogste voorrecht is om die evangelie aan die hele wereld voor te hou. Natuurlijk kom daar een groot naoes. As jy gaan kyk na Openbaring 6, en ons gaan nou nie vanavond by dit kan uitkom nie, want die tijd gaan het nooit toelaat. Maar as jy gaan kyk na Openbaring 6, en Openbaring, vooral Openbaring 7, Openbaring 6 praat van baie martelare, Openbaring 7 praat van een ontelbare menigte. Nou sal jy dalk wonder, maar hoe is het moontlik in Openbaring 6 en 7 vir mense om gered te word? Natuurlijk gaan baie mense gered word, want dis die martelare, waarvan ons lees Openbaring 20 vers 4. Dit is mense wat tot de kering gaan kom na die wegraping. Mense wat vandag vir ons 'n dowe oor gee, jou familie, wat vandag niks van Jezus wil weet nie. Maar die oomblik as die wegraping plaasgevind het, dan wil ek vir jou sê, dan is my hoop op die groot verdrukking. Hallo, want wanneer die groot verdrukking aanbreek en die antichrist verskyn en allemaal sien, maar gaan baie mense sê, maar ons wil niks met die antichrist te doen nie, dan moet hulle met hulle lewe betaal. So dan moet die mense die groot verdrukking een keuse maak, of hulle gaan onthoof word, hulle gaan sterwe vir die naam van Jezus, of hulle moet een kompromie aangaan, en hulle moet hulle loyaliteit aan die antichrist bepleit, en hulle gaan weier om dit te doen. Allemaal wat weier, die Bijbel praat van, daar is so groot getal mense dat jy nie kan tel nie. Ontelbaar, hy in Openbaring hoofstuk 7 sê, ek wil sê, daar gaan baie mense tot bekering kom nog na die wegraping. Want dis mense wat nou gaan sterf, hulle gaan met hulle eie bloed betaal, hulle gaan in die verskrikking van die verskrikkelijke groot verdrukking. En Jesus sê, daar was nog nooit op aarde so tyd. Die Bijbel praat van die mense sal wens om te sterwe in daai dag. Die Bijbel praat van 5 maande Openbaring 9, wat mense sal soek om te sterwe, om selfmoord te pleeg en die Here gaan verhinder, dat hulle selfmoord pleeg, hulle sal gepeinig word in Openbaring hoofstuk 9, met een verskrikkelijke peiniging. En dan gaan daar meer as 1/4 van die aardse bevolking sterwe. So daar kom verskrikkelijk, Jesus self sê, dat daar was nog nooit so tyd op aarde, en daar sal ook nooit so tyd wees. So, wanneer ons nou vanavond kom by Openbaring 6, tot en met Openbaring 19 in jou Bijbel, dek die Bijbel een periode van 7 jaar. Dit is een tydperk wat baie duidelijk in die Bijbel gedokumenteer is. Baie mense het al vir baie jare vir my gevra, maar hoekom moet daar so tyd oor die aarde kom? Hoekom kom daar een 7 jaar groot verdrukking oor die aarde? Het jy al ooit gewonder, hoekom gaan dit gebeur? Waarom kom daar so verskriklike tyd? Dit het alles te doen met die volk Israel. Want onthou, die volk Israel is deur die Here gestraf vir 70 maal 7, vir 490 jaar, omdat hulle ongehoorsaam was aan die Here se bevel, toe hulle in die land was. En daai tydperk van hulle is nog nie volbring nie, daar is nog 'n uitstaande periode. Maar eintlik is Openbaring hoofstuk 6 dan die begin van een hele komplekse deel in ons Bijbel, wat dit is eintlik onmoontlik vir jou, om die Bijbel korrek uit te leen, as jy nie verstaan, oor hoekom het God een besluit geneem, oor wat op die aarde moet gebeur. Dit is nie maar net liekraak nie, dit is nie maar net toevallig nie. Die oopmaak van die seels is een vervulling van Bijbelprofesie. En die vervulling van Bijbelprofesie het te doen
met die boek Daniel, in Daniel hoofstuk 7, met 70 sewes. Dus jij wilt samen met mij kijken, in Daniel hoofstuk 9, dan maak je hier die ontdekking van vers 24 af. Daar staan 70 zeventallen. 70 keer 7. Je moet nou tel. 70 maal 7. Wat is 70 maal 7? Dat jou brein een bykie werk. 7 maal 7 is 49. So 70 maal 7 is 490. Het jy dit? Oké. Okay. Hy sê 70 7 is 490. En onthou, hierdie hele hoofstuk gaan, as jy in die begin gaan kyk, hy praat oor die jare. Die 70 jare waarvan Jeremia gepraat het. So ander woorde, ons praat van profetiese jare. So hierdie 70 70's is profetiese jare. In ander woorde, 400, nie 490 dae nie, nie 490 weke nie, maar 490 jaar. En nou sê die engel Gabriel vir hom, dit sal gebeur oor jou volk, jou stad, oor Jerusalem, om die goddeloosheid te volëindig van die volk Israël, om die maat van hulle sondes vol te maak, om die ongerechtigheid te versoen, om ewige gerechtigheid aan te bring, om gesig en profeet te beseel, en om wat hoogheilig is te salf. Hy sê, dis die rede. So hy gee hier die hele lys van 6 dinge, wat moet plaasvind oor jou volk, Daniel, oor Israël, oor jou stad, Daniel, oor Jerusalem. Dis wat God bepaal het. Nou sê die engel vir hom, die engel het nou vir hom uit, hy sê, jy moet weet, jy moet verstaan, jy moet nou mooi luister, Daniel, weet het en verstaan wat ek vir jou sê, span nou jou verstand in, luister wat ek sê, verstaan dit, van die woord af, om Jerusalem te herstel en op te bou, daar gaan een woord gespreek word. Wanneer die woord gespreek is, die woord wat gespreek is, Jerusalem moet herstel word, en sy pleine moet gebou word. Die oomblik as die woord uitgaan, kan jy begin tel. Nie voor het nie. Moet nie nou begin tel die 490 jaar nie. Wacht vir die woord, Daniel. Die oomblik as die woord uitgaan, tot op die gesalfde, een vors, 7 sewetalle, en 62 sewetalle, nou begin die engel al klaar het opdeel. Hy sê daar 7 sewes, 62 sewes, en in vers 27, 1 week, wat die profetiese week is, wat die laaste 7 is. So hier is jou 70 sewes. 7 sewes, 62 sewes, en 1 sewes. So hoeveel is 7, 62, en nog 1, hoeveel is dit? 70, daar het jy weer die getal. Hier is die volgetal. So wat die engel vir hom sê is, daai getal, Daniel, moet jy in 3 tydzones na kyk. Die eerste is 49 jaar, 7 maal 7 is mos nou 49, en dan het ons die tweede getal, dit is 62 sewes, en dan het ons die derde getal, wat 1 sewe is. En as jy al 3 by mekaar tel, dan is die 70 sewetalle vervul, en dan is profesie vervul, wat God oor Israël gespreek het. So nou weet ons dit. Ok, maar nou verduidelik hy vir my. Hy sê, maar nou moet jy mooi luister, Daniel. Hier kom nou ding. Hulle gaan dit herstel en opbou in die pleine, in slote, in tye van benauwdheid. So dit is een tyd van vervolging en oorlog en al die drama. Vers 26 van Daniel 9. Na 62 sewetalle sal een gesalfde uitgeroei word. Wacht een bykie. 7 en 62 is hoeveel? 69. Hoeveel is 69 maal 7? 483 jaar. Maar dan sal ons nou nog net 1 7 kort, dan sit ons 490. Dis ons dan nie so moeilik nie. As jy dit by mekaar sit. 69 maal 7 is 483. Dan bly daar mos nog een oor. Maar nou sê iets interessant. Hy sê, daai 7 sewes
En die 62:7 is Daniel. Ek kom vertel nou vir jou, hy sê ons vir hom in die vorige hoofstukke, in hoofstuk 10, en in die begin van hoofstuk 11, sê hy vir hom, dit staan in die boek van die waarheid. Dit staan in die boek van die oprechte. Ek het in die hemel gelees, Daniel, en God het my gestuur met die boodskap. Ek is die engel Gabriel wat voor God staan. En ek kom staan hier voor jou en ek sê vir jou, wat staan in die boek van die oprechte geskrywe? God het bepaal. Dit is volgens goddelike bepaling. As jy hoofstuk 10 en hoofstuk 11 gaan lees, dan verduidelik hy vir dit. En nou hier kom die ding. Hy sê, wanneer daai 483 jaar vervul is, sal een gesalfte uitgeroei word. Die woordjie in Hebreeus is karaf. Karaf beteken om te sny. Soos wanneer jy een verbond sny. Daai gesalfte, kyk in jou Bybel, is een hoofletter. Wie is dit? Jesus Christus. Vriende, toe die bevel gegee was, as jy gaan kyk in die geskiedenis, toe die koning gesê het, hulle moet Jerusalem gaan op, hulle moet teruggaan naar eie land toe uit Babylon uit, is precies 483 jaar tot die kruisigingsjaar van onze Here Jesus. God het eindelijk vir die volk gesê, wanneer gaan hulle sy seun kruisig en verwerp? Precies in een jaartal. En so die 70 jaar, 70 maal 7, kon nooit vervul word nie. Daar is nog 7 jaar uitstaande. Israel skuld God nog 7 jaar. En daar 7 jaar kan nie begin nie. Hoekom nie? Want hulle het Jesus gekruisig. So wanneer gaan die 7 jaar begin? Wanneer die kerk era tot die einde kom, want op die oomblik deel die Here, vandat hulle Jesus gekruisig het, deel die Here met die hele wereld. Maar nou dat Israel die afgelopen 70 jaar terug is na hulle eie land toe, moet het ons nou by my en jou een klokkie lei. Dan beteken dit ons God is gereed, om met sy volk ons nou die laaste 7 jaar in Bybelprofesie in vervulling te bring. So ek en jy is op die vooraand in wereldgeskiedenis van die laaste 7 jaar. En jou Bybel leef van Openbaring 6 tot Openbaring 19 die hele 7 jaar periode uit. Dit het God behaag om vir die wereld bekend te maak. Wat gaan in die 7 jaar op die aarde gebeur? En ek en jy het nie een saak met die 70 jaar nie, want ons gaan nie wees nie. Dit het niks met ons te doen nie. Dit het te doen met die volk Israel. Maar vriende, solank as die kerk van Jesus Christus op hierdie aarde is, kan die 7 jaar nie een aanvang neem nie. En die kerk van Jesus Christus gaan op hierdie aarde bly, tot ek en jy die werk gedoen het wat God vir ons gesê het, en die vol getal van heiden het ingekom. Dan neem die Here sy kerk weg, en dan begin die laaste 7 jaar. En so, daarom praat hulle van die 70ste week van Daniel. En nou lê hoofstuk 7 vers 27 van Daniel 9 vir ons verskriklik mooi uit, wat hierdie antichrist gaan doen, wanneer hy verskyn in hy laaste 7 jaar. En hy sal 1 week lang, dis 'n profetiese week, met baie een sterk verbond sluit, ons weet met al die Arabiese nasies om Israel, want het gaan mos oor jou volk en jou stad. Hallo? Gaan nie oor Kaapstad en die geboue en die parlement en Tafelberg nie. Dit gaan oor jou volk, Daniel, Israel, en jou stad, Jerusalem. Dis wat hier staan. En gedurende die helfte van die week, in die middel van die 7 jaar, sal hy slagoffer en spysoffer laat ophou. Wel, vir die antichrist om slagoffer en spysoffer te laat ophou, moet daar 'n tempel wees. Vir 'n tempel om gebouw te word, die jode praat al klaar van die rooi koei wat hulle het, wat die red haifer is, want jy kan nie, hulle kan nie die tempel inwys sonder die red haifer nie. Hulle moet 'n volmaakte koei hê, wat sy as hulle gaan gebruik as inwijdingsseremonie om die tempel weer op te rig. En jy kan maar gaan Google, jy kan maar gaan kyk, dit is die goed waar hulle die hele tyd praat. Vir eerste keer in 2000 jaar. So vir my en jou moet die klokkies begin lei en sê, hey, ons het gekom by die vooraand van wat Godse woord sê. Dit gaan in ons geslag gebeur. Jy moet blind wees om het nie te sien. Jy moet totaal onkundig wees om die Bybelprofesie te kan verstaan, as jy dit lees nie. Die skrif is letterlik aan die muur, vriende.
Dis die tydperiode waarvan die Bybel gepraat het. En ek en jy is op die vooraan daarvan. En hier baie duidelik sê hy, en dan sal haar op die vleuels van gruwel sal haar verwoester wees, en wel tot aan die einde. Dis waarvan Jesus gepraat het, Matteus 24 vers 15. Jesus sê, en wanneer julle van die gruwel van die verwoesting, waarvan gesprek is deur die profeet Daniel, hier praat hy daarvan. Daniel 9 vers 27. Laat hy wat lees oplet. So vriende, hier kom ons dus, dat ons gaan in die volgende weke nou, gaan kyk, hoe lyk hierdie tydperk, wat op die aarde gaan aanbreek, na die heengang van die kerk. En, om dit vir jou makkelijk te maak, het ek het vir jou in 'n 5-punt plan. Jy kan die lesings bekom daar achter, alles wat ek vir jou sê, is in lesingformaat in die media center, so asseblief, as ek vir jou goed sê, wat vir jou te veel is om te onthou, dit is alles indruk, dit is in my boek Openbaring, dit is in die boek Daniel, of is dit in die lesing, jy kan nie die lesing daar achter gaan haal naar die diens, en sê asseblief, dit is die lesing wat ek wil hê, gaan kry dit. Maar nou, hier is die ding, om profesie te vereenvoudig, dink nou in termen hiervan oor het, daar is een tydperiode, jy kan het nie ignoreer nie, want profesie is gebind met tyd, daar is een volk, daar is een plek, daar is een doel, en daar is een program. Dit is onmoontlik om het te ignoreer as jy na Bybelprofesie gaan kyk. As ons praat van 'n tydperiode, die Bybel is baie duidelik, 70 sewe talle is oor jou volk bepaal. As jy vir my sê, maar hoekom het die Here in die hemel besluit, dat moet 70 sewes wees, dat het alles te doen met die Jode wat nie geluister het na Levitikus 25. Want Levitikus 25 praat die Here van die Sabbatsjaar, die jubeljaar, die Here of Jubilee, wat die 50ste jaar is, wat hulle moet vier, en hulle het nagelaat om dit te doen. Daarom sê die Here in die boek Kronieke, ek gaan vir al die jare, wat julle die grond nie laat rus het nie, gaan ek kom besoeking doen. En nou om die land te laat rus, gaan ek julle verdryf uit die land uit. Buitenkant. Dis hoekom vir die 490 jaar was Israel vir 70 jaar weg en toe word hulle weer uit hulle land uit verban en nou gaan daar vir 7 jaar weer een vervolging wees wat hulle moet vlug. Die heel tyd moet hulle vlug vir hulle lewe. So hulle skil die Here die tydperk. God het getel, in ander woorde, hulle het gedink toe, hulle maar net aangaan soos wat hulle altyd aangaan. Alles is oké. Okay. Wat hulle nie besef het nie. Het is nie okay nie, want God kan tel. Het jy geweet God kan tel? O, verseker. En elke jaar wat hulle dit nie gedoen het nie, het God bly tel. En op 'n dag, toe sê God, ek het getel, meenie tekel die vars en die Here ook gesê, met die hand teen die muur, vir Beltsasar, getel, geweeg en te lig gevind, het die Here vir Beltsasar gesê, in Daniel, lees ons dit in hoofstuk 5. Maar hier is die ding. Vir Israel sê God, ek kan tel. Ek wil vanavond vir jou sê, God kan tel. Hy ken ons lewens daar. Moses, die man van God, sê, Here, leer my om my daar so te tel, dat ek 'n wyse hart mag bekom. Dat ek nie so dom onnoosel sal wees, om elke dag maar net te lewe, sonder 'n gedagte, dat ek het 'n dag vandag prys gegee van my lewe. Elke dag. Leer my om my dae so te tel, dat ek 'n wyse hart voor u mag bekom. En in hierdie geval is daar ook 'n volk. En die volk is Israel, want hy sê vir hom, 70 sewe talle is oor jou volk bepaal. So nou weet ons wie dit is. Dit is die volk Israel. En daar is 'n plek. Hy sê vir hom, en die plek is die heilige plek. Julle stad. Dit is Jerusalem. So ons weet, Bybelprofesie fokus oor Israel, oor die 70 weke, en het gaan oor Jerusalem. Baie, baie duidelik. Daar is nie iets om oor te wonder nie. Ons krap nie rond en is bezig met bespiegelinge nie. Baie, baie duidelik. Hier staan het in Daniel 9 vers 24. En die feite wat hy gee is, daar is mense, dis die volk Israel, dis die Jode, die land is Israel, die stad is Jerusalem, en die periode is 490 jaar. Dis wat God besluit het. 490 jaar. En wat is die doel? Hier is die doel.
Hulle goddeloosheid moet volëindig word, want julle het nie geluister nie. Die maat van julle sondes moet volgemaak word, die ongeregtigheid moet versoen word, en ewige geregtigheid moet aanbreek, en gesig en profeet moet beseel word. In ander woorde, al die profesieë moet nou verseel word, dit moet afgesluit word, dit moet klaar kry, dit moet tot 'n einde kom. Gesig en profeet moet beseel word, en om wat hoogheilig is te salf, want die duisend jaar vrederyk moet aanbreek, die koninkryk van ons Here Jesus. Daar is ook 'n program, en die program is, nou moet jy weet en verstaan, en nou leer jy dit vir hom uit. So vriende, daar die laaste week, die laaste 7 jaar periode, praat ons, omdat Jesus dit gemunt het, van die groot verdrukking. Hy is die eerste een om die woord te gebruik. In Matteus 24 vers 20 en 21 sê Jesus, want dan sal daar 'n groot verdrukking wees. In die dag van hierdie vervulling van hierdie profesie van Daniël, Jesus praat in Matteus 24 van daai profesie van Daniël, hoofstuk 9, die ding wat ek nou die hele tyd met jou oor praat. Die hele tyd. Hy sê, dan sal daar 'n groot verdrukking wees, soos daar nog nooit op die aarde was. So dit wil sê, ons wêreld, soos ons het vandag ken van 6000 jaar, het nog nooit 'n tydperk beleef soos hierdie 7 jaar wat voorlê. So en in die weke wat kom, gaan ons mos nou kyk van Openbaring 6 tot Openbaring 19, want die wederkoms van Jesus vind mos plaas in Openbaring 19 vers 11. Hy sê, en ek het die hemel geopend gesien, en daar was een wat sit op 'n wit perd, met sy kleed wat in bloed gedoop is, en geskryf op hom, die koning van die konings, en die woord van God, Jesus Christus, op sy wit perd, en die leers uit die hemel het hom gevolg. So in ander woorde, waar ons by Openbaring 6 begin, by die groot verdrukking, en na 7 jaar, verskyn Jesus uit die hemel uit. Hoekom? Want die 7 jaar kom tot 'n einde, met die slag van Armageddon, met die verskyning van Christus uit die hemel uit, om die volk te kom red, uit die hande en die klauwe van die antichrist uit. So wat ons nou begin is, ons begin nou om 'n periode in te gaan van 7 jaar om te gaan kyk na hierdie periode. So, waar is ek en jy vanaand in Bybelprofesie? Ons is tussen die 69ste en 70ste week. Dis waar ons is. Die 69ste week het klaar gebeur, die gesalfde is uitgeroei, afgesny, karaf, die nuwe verbond, die nuwe testament het begin met die kruisiging en die stort van die bloed van Jesus. So die nuwe verbond het 'n aanvang geneem. Dis hoekom ons as kinders van 'n nuwe testament, omdat Jesus Christus het gesê, dit is my bloed, die bloed van 'n nuwe testament, wat gestort word. So toe hulle hom afsny en hulle hom kruisig, toe stort hy sy bloed. En die Nuwe Testament het nou begin. Maar die 70ste week het nog nie begin nie. So waar is ons nou? Tussen die 69ste en 70ste week. So ons noem hierdie era die kerkera. Die tydperk van die gemeentes. Want oral oor die wêreld word die evangelie verkondig van die een wat gekruisig is. En hy bring uit al die heidense volke, nasies en tale, bring hy by mekaar, God die Vader, 'n bruid vir sy seun. So as jy vir my vra, waar is ons vanaand in al hierdie getalle, ons is tussen 69 en 70. Dis waar ons is, presies in profetiese tydlyn in die Bybel. Hoe lank gaan hierdie tydperk nog aan die kerkera? Totdat die kerk sy werk gedoen het. Het jy vergeet wat staan in Matteus 25? Wie van julle kan nog die storie onthou van die 10 maagde? Die 5 dwaase en die 5 verstandige. Alraai. Wat staan daar in jou Bybel? As jy nou 'n bietjie tyd het, gaan lees weer Matteus 25. Wat staan daar? Daar staan, 5 het olie gehad en 5 het nie. Julle ken mos die storie, nê? Die gelykenis van die 10 maagde. Maar wat is die spesifieke teks waarna toe ek nou mik? As daar staan. En terwyl die bruidegom talm om te kom. Wat beteken dit? Vertoef. Hy daag nie op nie. Nou die 10 maagde was gereed, almal het hom verwag. Right?
Al 10 het om verwacht, nie net 5 nie, maar 5 was gereed, want dan het olie gehad, die ander 5 nie, maar al 10 het gewacht vir die bruidegom. Meneer, fout maak jy, allemaal het gewacht. Maar die Bijbel sê, maar terwijl die bruidegom talm om te komen. Nou, als ik talm om te komen, wat sê jij? Wat denk jij is ik talm om te komen? Waar draai jij zo lang? Nee, is het waar? Hoe kom jij niet? Wat gaan aan? Ons wacht voor jou. Ek en jij sê vanavond, Lord, ik talm. Wanneer gaan ik kom? En die bruidegom moest eindelijk al gekomen. Maar hij talm. Hoe kom? Ons sê, Heer, asseblief, jy moet kom. Maranatha, kom Heere Jezus. En wat sê hy? Julle moet julle werk klaarmaak. Die volheid van die heidene moet volbring word. Dan sal hy verskyn. Die getal wat Vader in sy alwysheid besluit het, moet eers voltooi word. En totdat ons dit doen, kan die kerk era nie tot die einde kom nie, wat beteken die 70ste week kan nie volg op die kruis. Kan nie begin nie. So, in werkelijkheid staan Godse profetiese oorlosie vanavond doodstil. Hy kan nie beweeg. En hy sal nie beweeg. Hy kan eers, wanneer die werk volbring is, sal God sê, en as hy sê, daar is die tyd. Dan gaan die wegraping plaasvind, en as die wegraping plaasgevind het, gaan die antichrist sy verskyning maak, die jode sal hulle tempel oprig, en dan het die 7 jaar groot verdrukking aanvang. Dan is ons hier, by Openbaring 6 vers 1, en ek het gesien toe die lam een van die seels oopmaak, en ek het een van die 4 levende wesens hoor sê, kom kyk, en ek het gesien, kyk, daar was een, en dan begin hy met die paard. En ek wil sê, dan is daar perde. By wijze van die spreekwoord, dan is daar perde. Jy wil nie weet, wat se perde nie. En wanneer ons nou weer by mekaar kom, dan gaan ons kyk na die perde. Maar hier kan jy nou baie duidelik sien, dat nou verstaan ons, waarom kom daar so periode oor die aarde. Wanneer ons verstaan wat die periode is, dan word het baie interessant. Die Bijbel wys ook dat die periode is eintlik gedeel in 2 periodes van 'n tyd, tye en 'n halwe tyd, wat 3,5 jaar is, 2 jaar, 'n derde jaar en 'n halwe jaar, soos Daniel 7, Daniel 12 en Openbaring hoofstuk 12 vir ons leer. Plus, dit word dan ook genoem 1260 dae in Openbaring 10 en Openbaring 11, of soos in Openbaring 13, 42 maanden. Het is identisch diezelfde tijd. Hoor nou mooi. Een tijd, tijd en een halve tijd, wat 3,5 jaar is. 42 maanden is 3,5 jaar. Of 1260 dagen. En dit wordt oral te gebruik. Tenminste 6-7 keer in jou Bijbel. Gebruik die Bijbel in profetie, hierdie getal. Hoekom? Dat is een baie definitieve periode wat God uitgemeet het vir die volk Israël. Maar ook om die wereld tot orde te roep. En ek en jy vanavond is op die vooraan van al hierdie gebeurtenisse. So wanneer ons naar die Bijbel gaan kyk, kan ons dit nie ontken nie. As Israël nie in sy land was nie, as ons nie op die vooraan van een kontantlose stelsel was nie, as die wereld nie in chaos was en die kookpot in die Midde-Ooste, as al hierdie goeders nie gebeur, sou ek en jy nie weet waar is ons nie. Maar gaan ons nou rustig en gaan kyk ons, en ek wil een of ander tyd met jou aanspandeer, wat ek vir jou wys en sê, kan ons uit die Bybel onweerlegbaar bewys dat die wederkoms is op hande? Kan ons dit doen? Absoluut, 100%. Ek het ten minste 7 punte wat ek vir jou kan wys en sê, hier is jou tick of list, jy kan hulle allemaal merk, en jy kan sê ek verkeerd, of jy kan sê, en jy kan jou eie regmerkie bysit, en jy sal elkeen van hulle afteken sê, so waar. Dat het gebeur, dat het gebeur, dat het nie 50 jaar terug gebeur nie, dat het nie 100 jaar terug gebeur nie, in ons tyd sien ons die vervulling daarvan. So vriende, om vanavond te ontken, en ons kop in die grond te druk, of te maak soos 'n volstruis, en dat ek is my kop in die grond druk, gaan niemand my sien nie, sal ons 'n baie groot flater maak.
Ek en jij moet besef, Jezus het gesê, in Lukas 21 vers 36, waak en bid, zodat jullie gereed kan wees, om die dingen wat kom, te ontvlug.